Sila Karjot! Mijn naam is Ezra Benari. My name is Kanye Sangonyama. Ik is Joe November. Ayanda Afrika. Ik ben Damon Boysen. Mijn naam is Mendeska Dreites. Ik is Monique. Mijn naam is Justin. Mijn naam is Pieter Dekker. I'm Jayden Falsara. And my name is Marison Vek. Ik is Miguel Tunas. Ik is Elek Isela. Ja, ma. Ja, kom nou, ma. Ma, we zijn er eerst door, hè. Loop deze broer af, man. Kijk dit veel. Als de competitie uitkomt, is de politieke president. Ja, ik heb nog niet gehaald bij het einde, man. Zullen we daar weer gewoon plek? Dat is recht. Goedemorgen klas. Ons gaan môre toets kry, né? So ek gaan op die bord alles neerskryf wat in die toets is om en by gaan kom. My liewe Jan. Dan denk ek bly elke môre laat. Wat is dit met jou? Ek wil hê al die kinders in die klas moet slag aan die einde van die jaar. So die toets wat ons môre gaan skryf. Asseblief Dylan, doen jou bes om alles te leer. Hoor jy wat ek sê Dylan? Ek sien jou môre.